Hallo, ek is Lizaan Du Plessis. Vandag gesels ons oor waarom kinders wat in dieselfde huis groot word, wat dieselfde ma en pa het, so verskillend kan wees. Daar's min dinge wat my so frustreer, soos my tupperwarekas of daai laai waar ek my plastiekware bære. Want wat gebeur is, daar's of 'n dekseltjie of 'n bakkie wat nou en dan voete kry. Ek het al begin dink, my opwasser eet my deksels. En dan probeer ek 'n dekseltjie vat wat lyk asof hy op 'n bakkie sal pas. Druk hom bietjie hier en druk hom bietjie daar. Maar nee, hy pas nie. Op die ou einde besef 'n mens dat eintlik die dekseltjies gemaak is om op daai spesifieke bakkie te pas. En dis baie keer hoe dit ook met ons kinders is. Ons kinders is uniek en dit is veronderstel om so te wees. God het hulle so gemaak. Elkeen met sy unieke temperament, persoonlikheid, sterk eienskappe en tekortkominge. So waarom en is dit dan belangrik dat ons kyk na wat hierdie unieke kinders is wat vir ons gegee word, wat vir ons geleen word? En elke kind moet net soos wat sy bakkie, die deksel is wat op daai bakkie moet pas, moet volgens sy eie unieke temperament, persoonlikheid en sterk eienskappe bemoedig word, aangemoedig word en gedissiplineer word. En hoekom is dit belangrik? Daar is iets wat ons almal na smag en dit is om verstaan te word en met deernis behandel te word. En wanneer ons as ouers ons kinders ken, is dit presies wat ons kan doen. Ons kan hulle verstaan vir dit wat hulle is.